Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, by die oordenking. Ek hoop werklik jy het hierdie paasnaweek wat nou net verby is, regtig geniet en werklik kon besef die groot genade wat ek en jy ontvang het toe God sy seun gestuur het om vir ons te sterf en dat hy opgestaan het en dat ons skoon gewas is en gereinig is van ons sondes en dat jy 'n nuwe lewe kan begin. So ek hoop werklik dit was 'n baie geseënde tyd, 'n tyd wat jy regtig in diepte weer met Jesus kon konnekteer. Nou ons lees vanoggend Johannes 13 vers 34. Ek gee julle 'n nuwe opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Net so moet julle mekaar ook lief hê. Jesus kom en hy sê vir die disippels en vir die mense, hier's 'n nuwe opdrag. Julle is gewoond aan baie wette en goed, maar eintlik word al saamgevat in hierheen. Ons moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Nou die vraag is, Here, hoe het U ons lief? In watter mate het U ons lief? Wat bedoel U wanneer U sê so moet ons ander lief hê? En ek dink is duidelik, Paasnaweek en dit wat ons nou net beleef het, is die duidelikheid van God se liefde, van Jesus se liefde, dat hy bereid is om sy enigste seun te gee, dat Jesus bereid is om deur te volg met hierdie. So dit gaan oor omgee. Nou party mense vra maar, hierdie liefde beteken dit nou ek moet elke ou in die straat 'n drukkie gee en 'n swientjie gee en nee, beteken ek en jy moet genoeg omgee. Genoeg omgee dat die ou langs jou, die buurman, die ou saam met wie jy werk, die vrou wat saam met jou werk toe ry of wat ook al, genoeg omgee om te sê, hoorie, maar is jy 'n volgeling van Jesus? Gaan ek en jy saam weer in die hemel kuier? Dis omgee, om genoeg om te gee vir iemand, dit is liefde. Om te wys, hoorie, maar al is dit partykeer 'n harde vraag, soos wat Jesus hier vraag of wat ook al, is haar liefde om te sê, maar ek wil hê ons moet saam die ewigheid ingaan. So, waar moet jy liefde gaan bewys, soos Jesus het gedoen het? Opoffer, sonder om iets terug te verwag, op 'n manier wat niemand anders dit eintlik sê, maar hoorie, daar's iets anders in hierdie manier hoe jy omgee. Gaan vandag en kyk bietjie, waar moet ons hierdie liefde van Jesus, opofferende liefde, liefde wat net so onbaatsigtig is, wat net sê, maar ek gee my alles. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U liefde onvoorwaardelik is. Dankie dat U opoffer en dat dit onselfsugtig is. Die tipe liefde wat ons moet gaan uitleef in hierdie wêreld. 'N liefde wat gaan oor hoe maak ek gee om vir ander persone. Here, dit is liefde en daarom stuur U ons en U sê ons moet so gaan lief hê. Sonder om iets terug te verwag, sonder om iets vir onsself te probeer wen. Onselfsugtig, onvoorwaardelik en opofferend. Mag dit deel word van hoe ons lief hê en mag dit deel word van hoe ons lewe. Ek prys U en ek eer in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie en gaan hê lief soos wat Jesus lief gehad het. Mooi bly. Totsiens.